Choice, sanibonani, kunjani? Ek groet vir julle hier uit my proper rising uit. Uit Victoria Wes het ek is deurgedra, maar nog nie weggedra nie. Ek hang maar wil nie droog word nie. Jo, nou Choice Blankets, ek het lyk my so klein bietjie verkouetjies loop op. Nou nie verkoue nie, maar my bors. Ek hoes verskriklik. Nou vir die naweek in George was dit 'n bietjie koud geweest. So daai lug het my anderstig. Ek hoes, maar ek is 100% op die witlyn. My home choice, ek en die handsakkies is veilig. Ons het deur gedruk. Ons het vanoggend 3 uur het ons gearrive. Ja, by the proper rising. Maar hier staan, alles is nog 100, niks het gebreekie. Ja, hier is nog 100% op die witlyn. Yes. Kokstad het niks gevat nie en Kokstad het niks ingekom nie. Yes. Nou my home choice, ja. Ek kom 'n lelike ding oor. Maar alles gebeur met 'n rede. Maar die excitement van George, ons het Vrydag mos in George gearrive. Nou met die afklim, verloor ons ons skoenesak. En wat my hart so seer maak, is skoene kan vervang word. Ek weet dit. Maar my boetste, gesalfde boetste. Gesalfde boetste. En in die video wat ek maak, wat ek sê, home choice, ek en die handsakkies is binnekant George, het die grootste handsakkie, die einste skoenesak in haar hand gehad. Nou met die, wat sy die sak in haar hand gehad het, het ek mos nou ons kaartjies wat vir my sê dat ons moet ons sakke mos daar agter kry. Die kaartjies wat bewys watter nommers is op ons sakke. So dan sak ek nou die sak en die mense wat ons gekry het met wat ons moet gekry het by die bus, het was toe nog nie daar nie. So toe kry ek nou ons sakke en nou met die wat die mense nou kom, toe dan sak ek nou die sak per ongeluk neergesit. En ek het mos nou die twee sakke van ons, die twee grootes wat agter in die trailer gewees het van die bus. En ons is weg. Ons is toe in die karren en ons is weg en ons val ons eers by van die sakkie. Ek kom ontdek my eers die Saterdagoggend toe ek nou wil my skoene check. Hy duiwel is 'n leienaar. Maar soos ek sê, alles gebeur met 'n rede. Nou in die sak was mos nou my gesalfde boetste. Daai Adidas tekkies, hy Adidas tekkies het seker gedink, nee, wat seker jy wil my dan nou elke naweek wil jy my aantrek. So ek dink maar ek sal moet nou na iemand toe gaan wat ek net so 'n bietjie rus. Nou hy Adidas tekkies was in my, dit was so na in my hart gewees. Ek wou net daai Adidas tekkies dra en is daai Adidas tekkies wat ek verlede maand gepromote het. As splinter nuwe tekkies, maar soos ek sê, vir hulle vervang ek. Ek gaan hom vervang. Hy tekkies gaan ek vervang. Die handsakkies het skoene wat ook in die sak gewees het, het ek al reeds gevervang in George. Ek het vir hulle skoene gekoop in George. So hulle is uitgeshort. Ek het sommer vir hulle klere ook gekoop. So hulle is 100% op die witlyn. Daai Adidas tekkies se storie is ook op die witlyn. Daai tekkies is binnekort as hulle weer binnekant binne my proper rising. Ek sal pad se kant toe kom om hy tekkies weer te kry, want daai tekkies was so na aan my hart. En ek wil eers praat van die bootsie. Daai boots is ingesalf. Daai boots is ingesalf vir hoog vertoning. Daai boots het seker ook gedink, Jesus, Isa, ek hardloop in die berge. Ek moet in die berge opdra en afdra, ek moet op die stage moet ek my ding. Ek weet, miskien was die boots moeg. Julle soms het raak 'n mens ook mos maar moeg in die lewe. Dan voel. Oom Joyce, ek sit hier en ek huil oor my boots. As, ek sê daai ander goed, daai ander tekkies, en ek het net een paar tekkies ingesit. En het ek mos my slippers aangehad in my voete. En ek wou nog twee paar tekkies insit, maar toe kom iets by my op, hou vas, bly in jou baan. Daai tekkies kan ek vervang. 100%, ek vervang hulle in 'n oogwink, maar my boots. Hy persoon wat hy sak onder klats het, onthou net, hy is gesalfde boetste. Daai boots is gesalf deur die. En baie gaan nou vir my sê Ezekiel's boots kom en gaan. My boots is gesalf. Gesalf. Ek was so ongelukkig dat ek sommer nie eens my naels wou doen nie. Ek het sommer gevoel my naels gaan ek nie doen nie. Ek is alright. We moving forward, so Stannig kan sê. Ek het vir myself gesê ek gaan nou Upington toe die 28ste Augustus, so ek sal daar loop kyk om my naels te doen. Of as ek Bloemfontein toe gaan, of as ek Grabouw toe gaan. Maar my boots.